Die ou Stadskoshuis is die naam. Het ons gegroepeer in groepe van 5 en hulle vorm saam 'n college. En hulle sal saam deelneem aan sosiale programme en leierskapontwikkeling en so voorts. So wat bykom by koshuise en studentelewe is dat ons eintlik nou 5 studentelewe colleges op kampus het. So jy is 'n lid van 'n koshuis en deur die koshuis of daghuis is jy lid van 'n college en so is jy weet, 'n Kovsie. So wanneer jy as eerste jaar begin hierso, dan kry jy 'n cap wat sê, jy weet, Suid College. En jy kry 'n T-shirt wat sê Kyalami en jy kry 'n rugsak wat sê Kovsies. En wat dit doen is dit, jy weet, dit verseker dat ongeag wat in 'n koshuis gebeur, jy is heeltyd deel van programme wat jou blootstelling gee aan mense rondom jou, koshuise rondom jou, mans en vroue en allerlei tipe van goeders. Dis nie en dis die eerste in die land. Niemand anders doen dit so nie. En ek is eintlik die eerste. Ons gaan in Junie maand die 'n College of Student Affairs launch. En dit gaan die eerste in Afrika wees op, jy weet, op Harvard se model en Yale se model en so voort. So die goed wat ons doen, Pieter, anders as wat studente oor beklei of ouers oor vra. Ons doen goed eintlik nou wat werklik in lyn is met die beste in die wêreld. Jy weet, so die bekleierery is to be expected. Dis goed so, dis reg. Ons moet die goed debatteer. Maar dis tekenend van die universiteit en studente wat eintlik met goed besig is wat die vlak lê van 'n Oxford en 'n Cambridge, jy weet, en Stanford en so voort. Dis die modelle waarmee ons in elk geval bestuur beplan. Ons stam sak nie goed nie. Ons doen deeglike navorsing oor wat werk en wat.